Ja. So dit kos geld om tot hier te kom. As hy hier is, wil ek hê, hy moet roei, hy moet op die groot boot uitgaan, hy moet 'n burger eet, hy moet sy kinders riem vasmaak, die vat, hy moet nog kan park toe gaan brandewyn proe en alles, want ons omgewing het soveel om te bied. Hierso, weet jy kan 'n week hier wees en nog nie alles doen wat hier is nie. Oorseese toeriste? Ons het 'n paar, dis nie 'n groot mark vir ons nie, maar wat hulle noem jou independent travelers. Die ouens wat 'n 4x4 hier en deurkom en so, en baie van die kliënte wat Galagadi toe op pad is. Ja. Ons is 'n lekker overnight stop. Kom ry af hierso. 2 dae hierso en dan gaan hulle of op pad terug en so. Rus 'n bietjie te rus. Ja. Ons het 'n paar opsies vir die ouens. Ons het die luxury cabins aan die ander kant, na die hangbruggie daar. Baie nice. Jy het jou 4 sleepers en jou 2 sleepers met sleeper couches en goeders in. Sy eie braai, ingeboude braai en 'n mooi dek oor die rivier. Sy aircons in, heeltemal opgestel vir self-catering. Dan is 'n lekker groot familie-eenheid waar 7 mense kan slaap. En dan het hy 'n paraplegic deel, van die mense met rolstoele en alles is nou so ingerig vir hulle gemak en so. En dan hierdie kant van die kamp is nou ons luxury tente. Ons het 4 luxury tente met sy badkamer aan, 'n vol kombuis en alles, met 'n waterkoeler in. Baie nice. So dis camping, jy slaat hom nie op nie, jy slaat hom nie af nie, maar dit voel soos kamp, maar dis lekker. En dan die kampering hierso. So ons het ons stands hier voor wat die ouens kan gebruik, en dan het hulle eie badkamers agter in 'n ablusieblok, maar jy het jou eie badkamer. Kragvoorsiening hierso, gras onder die bome, en dan het ons 8 privaat stands hier agter. Is dit nou die nuus wat julle aangebring het? Nee, hulle is al so, ek dink hulle is so 4 jaar nou al daar. So jy kamp langs jou toiletjie daar, en jou shower daar agter, maar die nuus wat ons nou hier voorgebou het, lyk presies soos daai, maar hulle is aan mekaar vas. So jy kry jou sleutel vir jou badkamer.